In die tyd na Jesus se opstanding, die tyd waarin ons nou is, dink ons ook gereeld na oor Thomas se verhaal. Nou ons ken almal Thomas se verhaal baie goed. Direk nadat Jesus opgestaan het, word daar vir ons gesê, het die disippels in 'n vertrek by mekaar gekom en hulle was baie bang, maar Thomas was nie daar nie. En later toe sê die disippels vir Thomas dat hulle vir Jesus gesien het. En Thomas wou dit nie dadelik glo nie. Hy wou eers met sy hande en met sy vingers aan die merke aan Jesus se liggaam vat, die kruiswonde van Jesus, voordat hy enigszins sou glo dat Jesus werklik opgestaan het. En vir hierdie rede het ons vir arme ou Thomas die titel gegee, die etiket om sy nek gehang van ongelowige Thomas. En reg aan die einde van hierdie verhaal van Thomas word daar gesê, geseend is die wat nie gesien het nie en tog glo. En in 'n sekere sin trek ek en jy baie keer daardie vers na onsself toe aan en dan sê ons, kyk hoe oulik is ons. Ons het nie gesien dat Jesus Christus uit die dood uit opgestaan het nie, maar tog glo ons dit. Hoe kon Thomas dit nie geweet het nie? Hoe kon Thomas nie dadelik geglo het nie? En daarom het ons vir hom hierdie etiket om sy nek gehang dat hy ongelowige Thomas is. Maar ek wonder, is ons nie dalk 'n bietjie te onregverdig op ou Thomas nie? Want dink 'n bietjie mooi, wat het gebeur voordat Thomas gesê het hy sal eers glo voordat hy met sy hande en sy vingers aan Jesus se kruiswonde raak? Die disippels was in 'n vertrek by mekaar. Hulle was baie bang, die disippels minus Thomas. En die disippels het toe 'n verskyning van Jesus beleef. Jesus het in die vertrek ingekom en vir hulle gesê, vrede vir julle. My vraag is, waar was Thomas gewees? Was hy nie dalk die enigste van die disippels wat braaf genoeg was om die vertrek te verlaat, sodat hy kon sorg dat daar kos was vir die res van die disippels wat binne in die vertrek bang was om uit te gaan nie? Het Thomas nie dalk uitgegaan om een of ander daad te gaan verrig of een of ander plig te gaan nakom om vir die disippels te versorg, omdat die res van die disippels net hopeloos te bang was om uit te gaan nie? Is ons nie dalk 'n bietjie te kras teenoor ou Thomas om hom ongelowige Thomas te noem nie? Nietemin, dink 'n bietjie, wat het die disippels gedoen? Hulle het gesien en hulle het geglo. Gaan dink 'n bietjie aan die Emmausgangers. Ja, hulle was aanvanklik blind gewees vir Jesus se teenwoordigheid daar op die pad na Emmaus toe. Maar later, toe Jesus saam met hulle aan tafel was en hy die brood gebreek, toe het hulle besef dat dit toe al die tyd Jesus was wat saam met hulle was. Hulle het gesien en geglo. Hoekom gun ons dit vir die Emmausgangers om te sien en te glo? En hoekom gun ons dit vir die ander disippels om te sien en te glo, maar ons gun dit nie vir Thomas nie? Thomas bly maar in ons oë ongelowige Thomas. Ek dink die verhaal probeer vir ons ietsie belangriks te sê oor tweedehandse ervarings. Ervarings wat ons deur ander mense se eerstehandse ervarings beleef. Dit wat ander mense ons oor Jesus Christus vertel. En ek dink hierdie verhaal probeer vir ons te sê dat ons dalk nie ongelowige Thomasse moet wees nie, maar dalk twyfelende Thomasse. Wat bedoel ek hiermee? Twyfel is nie ongeloof nie. Twyfel is eerder 'n houding wat 'n mens teenoor die lewe inneem, en dit klink dalk soos 'n negatiewe houding, maar dit kan ook 'n positiewe houding wees. Twyfel is om 'n kritiese houding in te neem om te sê, ek wil nie Jesus Christus beleef deur ander se oë nie. Ek wil nie Jesus Christus beleef deur ander se ervarings nie. Ek wil nie 'n tweedehandse belewenis van Jesus Christus hê nie. Ek wil hom eerstehands beleef. En ek wonder of is dit nie wat Thomas uiteindelik op daardie dag probeer sê het nie. Ja, dit wat die disippels vir hom gesê het, dit was hulle ervaring en hulle ervaring was korrek en reg gewees. Maar ek dink Thomas het ook gesmag na so 'n ervaring. Die res van die disippels kon Jesus eerstehands beleef. Hoekom kan hy nie ook nie? Mag ek en jy ook smag na eerstehandse ervarings en mag ons krities wees oor dit wat ander ons oor Jesus vertel, sodat ons self nader na Jesus toe kan kom. Hemelvader, baie dankie dat ons die voorreg het om saam met U op pad te kan wees deur U seun Jesus Christus en deur U Gees. En dankie dat ons kan bely dat hy werklik opgestaan het. En Vader, help ons dat dit ook in ons lewens sal deurskemer. Dankie Vader dat ons elke liewe dag, wanneer ons oor ons lewens terugkyk, die voetspore kan sien van ons opgestane Here Jesus Christus. Eerstehandse ervarings van sy opstanding. Ons vra al hierdie dinge nie omdat ons dit kan verdien nie. Ons bely dit enkel en alleen uit genade. Amen. Baie dankie dat jy vandag saam met my gekuier het. Ons kuier verseker gou weer.